Welkom by 'n Dinsdag weervoorspelling. Dinsdagoggend is dit weer eens mistig rondom die Weskus en oor die kusgebiede van die Wes-Kaap, op plekke in die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en rondom die Plateaurand en Laagveld van Limpopo en Mpumalanga. Teen die middag verwag ons meestal droë toestande oor die land, maar misreën is moontlik as gevolg van daai mistige toestande rondom die Weskus en daar oor die noorde en die Laagveld van Limpopo. Teen die aand kan misreën ook voorkom oor die binneland van die Oos-Kaap. 'n Swak koue front gly hierdie Dinsdag suid van die land verby. Agter die koue front verwag ons 'n westewind wat fris sal waai oor die kusgebiede van die Oos-Kaap met 'n matige tot fris noordooste wind langs die kus van KwaZulu-Natal en 'n matige tot fris noordwestewind wat sal optel en waai oor dele van die Noord-Kaap en die Oos-Kaap. In die Wes-Kaap aanvanklik mistige toestande, so wees asseblief veilig as jy die oggend reis. Teen die middag 'n lieflike sonskynmiddag met temperature in die lae 20s oor die binneland, 22 in Robertson en Swellendam, maar temperature net so rapsie onder 20 vir die kusgebiede met 19 in Mossel Bay en George en 'n westewind wat matig tot fris sal waai rondom die suidkus en die kus van die Oos-Kaap. 'n Koue oggend aanvanklik oor die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap, later temperature in die lae tot middel 20s met 'n noordwestewind wat fris waai en dan temperature wat die hoë 20s sal bereik in die ooste met 28 in Port St Johns. Aanvanklik 'n paar miskolle oor die binneland van KwaZulu-Natal, sowel as rondom Durban, later 'n lieflike sonskynmiddag met temperature in die middel tot hoë 20s en noordoostewinde wat fris kan waai oor die kus. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Hoëveld met net 4 in Standerton en Secunda, later 'n westewind wat optel oor die Hoëveld waar temperature in die lae 20s sal wees, aanvanklik mistig rondom die Plateaurand en in die Laagveld. Bewolkte toestande word verwag oor die noorde van Limpopo, ook mistige toestande met 'n paar druppels reën moontlik, maar 'n lieflike sonskyndag vir die Bosveld met 25 in Thabazimbi en 24 in Bella Bella. 'n Droë en lieflike middag wat voorlê vir Noordwes na 'n koue oggend met 7 in Klerksdorp, 'n maksimum van 25. Aanvanklik mistig oor die kusgebiede van die Noord-Kaap, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature in die lae tot middel 20s en 'n noordwestewind wat matig tot fris waai oor die ooste en noorde van die provinsie. Ook 'n droë en sonskynmiddag vir die Vrystaat na 'n koue oggend met net 5 in Bloemfontein, later 'n maksimum van 22. 'n Droë en sonskynmiddag lê ook voor vir Gauteng met 22 in Johannesburg en 23 in Pretoria. In ons buurland Namibië verwag ons ook mistige toestande oor die kusgebiede waar temperature in die lae 20s sal wees, maar 'n meestal sonskyn en warm dag oor die binneland met 28 in Mariental, 26 in Otjiwarongo. Dan vir die res van die week verwag ons meestal droë toestande oor die land. 'n Paar druppels reën kan steeds Woensdagoggend voorkom oor die Oos-Kaap met mistige toestande wat die oggende sal voortduur oor die kusgebiede van die Noord- en die Wes-Kaap. Teen Donderdag sien ons lieflike sonskyn weer in die noordooste met 'n maksimum van 25 in Pretoria. Wel, is al van my af. Geniet jou Dinsdag, tot weersiens vir jou gunsteling weerdiens.